Als het jou swaar vir 'n oomblik neer, laat hoop weer sag in jou hart lê, en dan probeer jy weer by Sondagstrale, kan jy weer asemhaal. Ons is hier om mekaar beter te leer ken. Hierdie temalied is geskryf en vervaardig deur MP3 Meisie. Welkom by nog 'n episode van Sondagstrale. Jy is ingeskakel op Waterberg Stereo 104.9 FM. Ek is Lindel Smit. Vandag gesels ek en Janneman weer 'n bietjie oor geloof. Hoe sterk is jou geloof? Hoe goed ken jy die Vader? Wanneer jy deur moeilike en swaar tye gaan, vertrou jy dat hy jou sal deurdra net daar waar jy is? Kan jy onderskei wanneer iets van hom afkom en wanneer dit nie van hom is nie? Ons is almal net mense, en soms twyfel ons, maar wanneer jou geloof jou deur 'n moeilike tyd dra, groei dit, en dit word sterker. Tog is nie alles wat goed lyk noodwendig goed vir ons nie. Daarom is dit belangrik om alles vir Jesus se voete neer te lê, en hom toe te laat, om die uitkoms te bepaal. Wanneer ons iets baie graag wil hê, raak dit soms moeilik om die Here se wil daarin raak te sien. Ons eie begeertes kan so oorheersend word, dat dinge reg lyk en reg voel, selfs wanneer dit nie noodwendig die beste pad is nie. Die Bybel waarsku ons dat die vyand mense probeer mislei. Hy kan dinge aantreklik laat lyk en 'n prentjie skep wat mooi en oortuigend voorkom. Daarom moet ons voortdurend die Here se leiding soek en ons vertroue in hom plaas. Flashing lights and endless noise that keep us chasing shadows, stealing every joy. A distracted soul is a conquered soul, but I hear heaven calling, time to take control. Words are twisted, truth gets blurred in the fight. Once language is broken, thought itself loses light, but the word of God stands forever strong. We declare the truth and sing this victory song. Rise up, my soul, don't let them steal your fire. Break every chain, lift your hands up higher. We won't be divided, we stand as one. In the name of Jesus, the battle's already won. No self-centered lies, dressed up as love. We surrender to the Father who reigns above. The house divided falls, but we stand tall together in His glory. We overcome it all. Nothing traps a soul like pride and pretty clothes. Radical self-love that leaves you all alone. The real devil don't announce his wicked game. He makes you feel so clever while you're headed for the flames. But we see the trap by faith, we break it free. No more deception, Holy Spirit lead. We choose humility, we choose the narrow way. God's love is real, it never leads astray. Rise up, my soul, don't let them steal your fire. Break every chain, lift your hands up higher. We won't be divided, we stand as one. In the name of Jesus, the battle's already won. No self-centered lies, dressed up as love. We surrender to the Father who reigns above. The house divided falls, but we stand tall together in His glory. We overcome it all. Ooh, distracted hearts, come back to the light. Broken language, let truth make it right. Selfish pride, lay it down tonight. United we stand, in His power we fight. Rise up, my soul, The victory is here, no more chains, no more doubt. no more fear. We are not divided, we are kingdom strong. Singing hallelujah all day long. The devil's game is over, his lies exposed by the blood of Jesus. We
Dit was Heaven Calling van Siren Vox. A distracted soul is a conquered soul. Wanneer jou fokus van God af weggetrek word, word jy makliker deur die vyand oorwin. So staan op en wees wakker. Kom ons kyk nou na Numeri 22. Die volk Israel was op pad na die beloofde land. Hulle het reeds verskeie oorwinnings behaal en koning Balak het bang geword dat Israel sy land sou oorweldig. Balak stuur toe boodskappers na Biliam, 'n bekende profeet met die versoek om Israel te vervloek. Hy bied ook groot belonings. Toe Biliam die Here raadpleeg, was God se antwoord baie duidelik. Jy mag nie saam met hulle gaan nie, jy mag die volk nie vervloek nie, want hulle is geseënd. God se wil was dus van die begin af duidelik. Moenie saamgaan nie, moenie Israel vervloek nie. Hoekom het God later gesê hy mag gaan? Dit is waar baie mense verward raak. Toe Balak se tweede afvaardiging met nog groter belonings kom, gaan vra Biliam weer vir God. Dit wys reeds iets van sy hart. God het reeds sy antwoord gegee, maar Biliam hoop moontlik op 'n ander antwoord. Daardie nag sê God, as die manne jou kom roep, gaan saam met hulle, maar jy mag net doen wat ek jou sê. Die volgende oggend staan Biliam egter dadelik op en vertrek. Hoekom word God dan nou kwaad? Numeri 22 vers 22 sê, maar God se toorn het ontvlam omdat hy gegaan het. Dit lyk teenstrydig, maar die meeste Bybelverklaarders verstaan dit so. God het die reis toegelaat, maar hy het nie Biliam se motiewe goedgekeur nie. Biliam se hart was steeds by die beloning. Later in die Bybel word Biliam herhaaldelik uitgebeeld as iemand wat deur geld en eie gewin beïnvloed is. God kyk nie net ons optrede nie, hy kyk ook na die motiewe van ons hart. Die engel van die Here staan 3 keer in die pad met 'n gestrekte swaard. Die ironie van die verhaal is dat die sogenaamde profeet kan nie die engel sien nie. Die donkie kan die engel sien. Die dier sien die geestelike werklikheid beter as die mens. God gebruik toe die donkie om Biliam tot stilstand te bring en sy oë oop te maak. God se wil was van die begin af duidelik, maar Biliam het aangehou soek na 'n antwoord wat beter by sy eie begeertes pas. Hoeveel keer doen ons nie dieselfde nie? God sê nee, maar ons vra weer. God waarsku ons, maar ons druk voort. God maak deure toe, maar ons probeer hulle oopdruk. Numeri 22 gaan nie net oor 'n pratende donkie nie. Dit gaan oor die gevaar daarvan om God se duidelike wil te ken, maar steeds te probeer om ons eie wil deur te druk, omdat daar iets is wat ons graag wil hê. Wanneer God reeds gepraat het, moet ons ophou onderhandel en begin gehoorsaam. Onthou net, geld heel nie 'n gebreekte hart nie, en nog minder kan geld trane keer. Hier is Money Can't Heal the Night. Try to fill the silence with diamonds and gold, but the echoes in my heart still feel cold. I built a life that shimmered in the light, but nothing I own can make it right. The world keeps saying you'll be okay, but some things don't just fade away. Price tag on the tears I cry, no receipt for a broken goodbye, and I learned the hard way, standing still. Some wounds don't bend to any will. Money can't heal the night when the heart is torn, can't bring back the love that's gone, can't quiet the storms inside my mind, or turn back the hands of time. No, all the wealth in this world can't change what we can replace the way I feel, but I still hold on through the pain I fight, 'cause even broken hearts can learn to see the light. I walk through rooms where laughter used to live. Now
So I won't run, I won't pretend. Some stories don't have easy answers, but I will stand, I will breathe, even if I still money can't heal the night when the heart is torn, but grace can hold you when you're worn. And love can find you in the dark and light a fire in your heart. No other riches can define what's real, but healing comes the way we feel. And I still hold on through the end. Jy luister na Sondagstrale, bly ingeskakel op Waterberg Stereo 104.9 FM. Net na die breek is Janneman aan die beurt met sy boodskap. Moenie weggaan nie. Ek is Janneman en jy luister na Sondagstrale op Waterberg Stereo 104.9 FM. Ek wil met julle gesels oor iets wat Jesus self vir ons geleer het. Die belangrikheid daarvan om te glo soos 'n kind. In die evangelie volgens Matteus 18 vers 3 sê Jesus: As julle nie verander en soos die kindertjies word nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. Dis nogal 'n sterk stelling. Jesus sê nie ons moet kinderagtig wees nie. Hy sê ons moet kinderlik wees in ons geloof. Daar is 'n groot verskil. Kinders vertrou op 'n manier wat baie van ons as volwassenes verloor het. Wanneer 'n kind sy pa se hand vat om oor 'n besige straat te stap, vra hy nie of sy pa gekyk het of daar karre kom nie. Hy vra nie of sy pa genoeg ervaring het nie. Hy vertrou eenvoudig. Hy glo dat sy pa hom veilig sal hou. En dit is presies die soort vertroue waarna God ons roep. Baie van ons wil eers al die antwoorde hê voordat ons bereid is om te glo. Ons wil weet hoe God die probleem gaan oplos. Ons wil weet wanneer die deur gaan oopgaan. Ons wil weet hoe die finansies gaan uitwerk. Ons wil weet hoe die genesing gaan gebeur. Ons wil weet hoe die verhouding herstel gaan word. Maar geloof werk anders. Geloof sê: Here, ek verstaan nie alles nie, maar ek vertrou U. Dink vir 'n oomblik aan 'n kind wat vir Kersfees 'n geskenk beloof word. Daardie kind twyfel nie elke dag of die geskenk nog gaan kom nie. Hy leef in afwagting. Hy vertel sy maats daarvan. Hy droom daaroor. Hy glo dit gaan gebeur. Waarom? Omdat iemand wat hy vertrou, dit beloof het. As kinders so kan glo in die woord van 'n mens, hoeveel te meer behoort ons nie God se woord te glo nie. God het nog nooit een van sy beloftes gebreek nie. Mense stel ons te leer. Instansies stel ons te leer. Selfs ons eie planne stel ons te leer. Maar God bly getrou. Nog iets besonders van kinders is dat hulle vinnig vergewe. Ja, hulle kan stry. Hulle kan kwaad word. Maar 5 minute later speel hulle weer saam. Volwassenes is anders. Ons dra soms seerkry vir jare saam. Ons herhaal ou gesprekke in ons gedagtes. Ons hou rekords van wie wat gesê het. Ons bou mure om ons harte. Maar kinders wys ons iets van God se hart. Hulle is bereid om weer lief te hê, weer te vertrou, weer te probeer. En dalk is dit vandag presies wat iemand nodig het om te hoor. Jy hoef nie die gewig van gister vir die res van jou lewe te dra nie. God nooi jou om dit neer te sit. Kinders het ook die wonderlike vermoë om verwonder te wees.
'n volwassene sien 'n sonsondergang en dink dalk aan die verkeerhuis toe. 'n Kind sien dieselfde sonsondergang en sê, "Wow." 'n Kind kyk na die sterre en sien wonderwerke. 'n Volwassene sien dikwels net nog 'n gewone aand. Ek wonder hoeveel van ons geloof verlore gegaan het, omdat ons opgehou het om verwonderd te wees oor God. Ons raak so besig met die lewe, dat ons vergeet om die klein seëninge raak te sien. Die asem in ons longe, die son wat opkom, 'n vriend wat bel, 'n gebed wat beantwoord word, 'n nuwe dag. Kinders leer ons om weer te kyk, om weer dankbaar te wees, om weer verwonderd te wees. Ek dink ook aan hoe kinders hulp vra. Wanneer 'n kind nie iets kan doen nie, vra hy gewoonlik vir hulp. Hy voel nie skaam nie. Hy probeer nie voorgee dat hy alles weet nie. Hy sê eenvoudig, "Help my." Maar volwassenes sukkel daarmee. Ons wil sterk lyk. Ons wil wys ons het alles onder beheer. Ons wil nie erken dat ons moeg is nie, dat ons bang is nie, dat ons hulp nodig het nie. En tog sê God, "Kom na my." Nie wanneer jy alles uitgesorteer het nie. Nie wanneer jy sterk genoeg voel nie. Nou, net soos jy is, met al jou vrae, met al jou vrese, met al jou onsekerhede. Dink aan 'n kind wat in sy pa se arms aan die slaap raak. Daardie kind lê nie wakker en wonder oor die verbandpaaiement nie. Hy bekommer hom nie oor die ekonomie nie. Hy rus, want hy weet hy is veilig. Ek glo daar is baie mense wat vandag luister wat moeg is. Moeg vir bekommernis, moeg vir spanning, moeg vir die gewig van die lewe. God nooi jou vandag om weer soos daardie kind te wees. Om jou laste in sy hande te plaas. Om te rus in sy teenwoordigheid. Om te glo dat hy steeds beheer het, selfs wanneer jy nie die pad vorentoe kan sien nie. Geloof soos 'n kind beteken nie ons ignoreer probleme nie. Dit beteken nie ons maak of uitdagings nie bestaan nie. Dit beteken ons kies om groter te kyk as die probleem. Ons kyk na die een wat die probleem kan hanteer. Ons fokus nie op die grootte van die storm nie. Ons fokus op die grootte van ons God. Vandag wil ek jou aanmoedig. Vertrou weer. Hoop weer. Bid weer. Glo weer. Selfs al lyk dinge onmoontlik. Selfs al voel jy teleurgesteld. Selfs al verstaan jy nie wat God besig is om te doen nie. Hou vas. Want kinders verstaan nie altyd wat hul ouers doen nie, maar hulle vertrou die hart van hul ouers. En so mag ons ook die hart van ons hemelse Vader vertrou. Ek wil jou nou uitnooi om gou na my nuwe lied te luister saam met my. Sy naam is Glo soos 'n kind. Hy is nou beskikbaar op al die musiekplatforms. Here, laat my weer glo. Laat my glo soos 'n kind in die genade van bo. Here, soos 'n kind weer glo. Here, laat ek weet ek mag vra as ek nodig het dat U my dra. Here, dankie dat U wil vir my altyd net die beste is vir my.
Here, laat my weer glo. Laat my glo soos 'n kind in die genade van bo. Here, soos 'n kind weer glo. Here, U alleen ken die pad na daardie goue strate stad. Here, vat vandag my hand, lei my na U beloofde land. Here, laat my weer glo. Laat my glo soos 'n kind in die genade van bo. Here, soos 'n kind weer glo. Al kan ek nie sien wat U sien, Here, laat ek U alleen dien. Al sal ek dit nooit kan verdien, laat ek altyd U genade sien. Here, laat my weer glo. Laat my glo soos 'n kind in die genade van bo. Here, soos 'n kind weer glo. Soos 'n kind in U bo, met genade van bo. Kom ons sluit af met hierdie eenvoudige gedagte. Geloof soos 'n kind is nie om minder te weet nie. Dit is om meer te vertrou. Mag ons elkeen vandag weer leer om die hand van ons hemelse Vader vas te hou, selfs wanneer ons nie die hele pad kan sien nie. Want die God wat jou tot hier gedra het, sal jou nie nou los nie. Liefdevolle Vader, hou my vas vandag. Gaan saam met my deur hierdie dag. Hou my hande, lei my voete, vertroos my hart. Ek laat myself, my drome, my hoop, my lewe, my toekoms aan U oor. Waar ek is, daar is U. In my nood antwoord U. In my vreugde glimlag U saam met my. As ek die hoekoms en die waaroms nie kan verstaan nie, skyn U lig voor my. Here, dat ek sal kan sien wat U sien. Wees met my, Here, vandag, môre en in die dae wat voorlê. Hou my vas, liefdevolle Vader. In Jesus se wonderlike naam bid ek dit. Amen. Dit was Sondagstrale op Waterberg Stereo 104.9 FM. Dankie dat jy saam geluister het. Vertrou God met jou hele hart en steun nie op jou eie insigte nie. Wees veilig en wees geseënd. Shalom. Think you hold the reins of life, but storms and trials cut like knives. The wind, the rain, the rising sun, all bow before the Holy One. Every heartbeat, every breath, every life from birth to death. Nothing happens by mistake. God's hand is in it, make no mistake. God is in control.
If you think you hold it all, you better rethink who truly holds your hand. Even darkness fears his name. The devil knows he feels the same. Life and death, the highs and lows, God's authority forever shows. Every heartbeat, every breath, every life from birth to death. Nothing happens by mistake. God's hand is in it, make no mistake. God is in control. Every mountain, every soul. He's the maker of the sky, the sea, the land. God is in control. If you think you hold it all, you better rethink who truly holds your hand. You're not the one who holds the sky, not the one who hears every cry. God reigns supreme, his will unfolds. Bow your heart, God is in control. God is in control. God is in control. Every mountain, every soul, every mountain, every soul. He's the maker of the sky, the sea, the land. God is in control. If you think you hold it all, oh, you better rethink who truly holds your hand. God is in control. God is in control. All my life, He's in control.